Hallo almal. Ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons eer hom, ons prys hom vir hierdie pragtige dag. Al die lof en eer kom hom toe. Ek wil van na ek wil vandag wil ek gesels oor 'n onderwerp wat die Here ook weer eens op my hart gedruk het en dit gaan meer eh uh, vandag wil ek gesels oor die kerk, oor die kerk self en eh uh, ek wil begin en afkop by 'n uh, boodskap wat ek gekry het of wat ek gesien het of gelees het vermeter wat binne kerke seerkry en op 'n oudy dag loop hulle uit die kerk uit en hulle distansieer hulle van 'n kerk maak nie saak wat 'n instelling dit is nie hulle gaan sit by die huis en op 'n oudy dag is dit hulle verhouding solank hulle verhouding met Vader reg is in die hemel is dit al wat saak maak so al, al wat gebeur is hulle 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 dwaal weg van die kudde af. So as 'n skaap wat weg dwaal, hy het miskien seer gekry in die kerk in die omstandighede en die klimaat daar vir of, of die ja, dis in die mense dat hy het hy of sy miskien seer gekry in die kerk en te leerstelling gehard en op 'n of ander dag distansieer hy en hy en, en hy of sy gaan en hulle beweeg totaal en al weg van die kerk af. En ek wil vandag vir julle sê dat Ek wil regtig hê julle moet vandag ook die dit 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 wat die Here op my hart het, wil ek vandag met julle gesels en sien dit ook uit die oë en die bril van die Here uit. En en ek vertrou ook dat die Here elkeen sal ontvanklik maak wat nou hierdie voice note luister dat of nou hierdie video kyk dat jy sal verstaan wat die Here op my hart druk vandag. Um, ek wil begin en ons moet besef en weet hoe Jesus Christus die Heilige Gees ontvang het. Het hy Wat het hy op 'n Sabbatdag gedoen? Hy was binne hy was binne die tempel. Verder hy was binne die gemeenskap van die Heilige Gees waar Christene bymekaar gekom het. Baie baie belangrik. Dit is waar die woord in die evangelie verkondig verkondig is is by die persele is by die, die geboue uh, wat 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 da wat om om die evangelie te verkondig en ons geval is al dit nou meer kerke genoem word maar op die einde van die dag dit is 'n samekoms dis waarvoor 'n kerk daar is is 'n samekoms van heiliges van gemeenskapslede in die, in die in die christen geloof wat bymekaar kom om die Here te dien en te aanbid en dien en op die einde van die dag die kerk is nie 'n rowersnes nie, dit is 'n plek van gebed, dit is heilig. En ehm jy moet dit ook so hanteer met liefde en respek. En op die ouerfydag kan jy hulle ook sien, Jesus vol van die Heilige Gees, wat het hy gedoen toe hy by die kerke aankom, by die tempel aankom in in Jerusaleme en hulle doen besigheid daar en dit dit raak 'n rowersnes. Hy het hy het hulle met twee parade uitmekaar uitgejaag en weggejaag en verdryf daar uit die tempel uit en dit is jou teken as kristenkind van god en van enige herder wat met skape werk wat in wat in wat wat voor staan in 'n gemeente wat vir jou hart net duidelik sê dat God se kerk is nie 'n besigheidsplek, dis nie 'n plek vir konserte en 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 idols en uh, vertonings en goed daarin, dis 'n plek van gebed en uh, jy kry jou tiendes in, as elke Christen kind van God by sy plig hou, sal jy jou tiendes in kry elke maand en natuurlik elke offerande wanneer daar diens gedoen word en God sal seën en hy sal jou oprig en hy sal 'n kroon op elke kerk op elke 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 samekoms van gemeenskap sal hy eie kroon plaas en ek wil vandag vir julle sê dat ek wil wat wat die Here vandag hardop my druk is julle moet onthou as jy dat jy do, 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 die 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 Here vir vir Simon Petrus uh, uh, ook gesien het met sy met sy Heilige Gees het die Here ook hom gesê dat Hy op op boomsal die sal die kerk gebou word. Hy's die rot waarop die die kerk van van Jesus se liggaam gebou sal word en wat, wat die kerk gebou en geen duistere magte sal dit uh, kan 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 hoe kan ek sê stop sit nie? Verstaan jy? Dit is ek ek wil vandag vir julle sê dat vir God is die kerke so belangrik, die geboue hier buitekant, dat hy dat ouens so Petrus en Paulus uitbeweeg het en kerke gaan stig het, want dit is 'n samekoms, dit is 'n gemeenskap van heiliges, dis waar jy bymekaar kom. Ek wil vandag vir julle 'n voorbeeld gee dat Weet jy wat ons moet verstaan as ons kyk na 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 dat daar nege gawes van die Gees is. En sekere mense ontvang wysheid, gawes van wysheid om die, om die evangelie van God te verkondig. En as elke persoon individueel die die, die Here wil aanbid hier buitekant en almal gaan nie meer kerk toe nie en jy sit met 4 of 5 of 1000 lidmate in jou kerk en die mense wil nie meer kerk toe kom nie nou wil elkeen in die die individu die Here aanbid. Dit het moeilik vir daai persoon met al die wysheid wat God op sy hart lê om na elke persoon 4500 mense 'n maand toe te gaan, na elke huis toe elke week en vir hulle daai woord van waarheid te bring. En dis hoekom daar kerke is. Dit is daar ook waar Geneesing moet plaasvind van siektes. Uh die woorde sê dan duidelik dat uh, Jakobus 5 vers 15 te 16 as ons ons sondes tussen mekaar belys, sal ons genees word van ons siektes en vergeef word van ons sondes. So in die kerk, dit is daar waar gebid word, daar waar hande opgelê word, as die Here die opdrag gee en deur die kraf van die Heilige Gees word mense ook genees. So ofte word daar demone uitgedryf daarson. Dit is iets wat natuurlik glad nie in ons kerke plaasvind nie. Dit jy sien dit nie. En uh, dit is definitief daar. Dit is alles deel van sonde. 'n Ander naam vir sonde is natuurlik Satan en sy bose magte en dit is ongelukkig bevryding vind nie in ons kerke plaas nie en dit is 'n groot probleem. Maar ek konsentreer nie vandag daarop nie, maar ek moet weer van julle die erns van die kerk, van die gebou Hoe biet ek nou julle toe bring vandag dat 'n kerk belangrik is. En as jy seerkry in die kerk, dat jy nie uitstap daar en op jou eie gaan sit en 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 nou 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 gaan jy die Here maar dit gaan in any way net oor jou verhouding met die Here en dis nou klaar jy het nie 'n saak met niks en niemand nie. Maar weet jy wat, dit is ons almal daai tipe uitkyk het om 'n Christen te wees, gaan ons hele gemeenskap van die Heilige Gees, ons kerke totaal en al uitmekaar uitval. En ek wil vandag vir julle 'n dieperre stap vat dat julle sal verstaan wat ek bedoel. Ek bid ook dat die Here julle ontvanklik sal maak om te verstaan wat ek nou vir julle gaan sê. Dat as jy in elk geval 'n Probleem het met 'n domnie pastoor, leraar, priester, profeet, wie ook al voor in jou kerke staan. En die Here lê dit op jou hart, moet jy met so 'n persoon moet gaan praat in sy privaatheid, hom nie probeer verneder voor almal in die kerk nie. Maar as die Here iets op jou hart lê en jy weet 100% jy dit getoets met die woord, dit kom van die Here af, dat jy gaan spreek met hom. En dan ek vir jou sê daar was Moses. Hy kon nie sy arms alleen oopgehou het nie. Hy het mense gehad wat om hom is, 'n gemeente wat hom oprig. En weet jy wat? Ons kan nog foute maak. Almal, almal hier bytekant. Almal het voete van klei. Niemand is perfek nie. Maar daar waar jy foute maak, en die Here lê dit op die mense, op die gemeenskap van die heiliges, wat ons sê hier's 'n probleem. Kom ons praat, kom ons gaan woord te ons toets dit toets die woord met die woord. Moet ons mekaar kan bemoedig, tug te regwysing en en fermaning, dis alles deel van jou geestelike groei met die Here Jesus Christus. En weet jy wat, daar waar jy uit die kerk uitstap en nou praat jy daai persoon miskien sleg en jy beskinder hom en vervl kom in allerlei dinge en hy het jou nou eindelik baie seer gemaak en uh, weet jy maak ook seker almal moet dit verstaan en moet dit weet ook wil ek vandag vir jou sê jy moet onthou dat daai persone gesaafte kind van God is en jy beskinder hom sê hom sleg behandel hom met minagting en vervloek hom en al daai dinge nê nee, bring jy 'n ongelooflike groot oordeel oor jouself en dit kan jy lees in Deuteronomium 12 vers 17 vers 12 wat groot gebruik gemaak het van die Fiete om die hoofpriesterwerk in die kerk te doen en ook die regterskap om regter te wees en dit was gesaafde kinders van God en as jy daai mense met minagting behandel het en drie getuies het dit uh, bevestig was jy doodgegooi met klippe en vandag se tyd ons mense ontvang die Heilige Gees elkeen wat die Heilige Gees ontvang het is 'n gesaafde kind van God jy moet baie baie oppas wat jy spreek agter persone wat jy om ditrespek kan teë want Satan is daar bo in die troonkamer hy is die aanklaer en hy kla jou an. Verdag daar waar jy 'n gesaafde kind van God met disrespek hanteer en ek wil vandag dit weer eens sê dat almal het voete van klei. Niemand is sonder foute nie. Ons ons mense kan foute maak. Maar dis hoekom dit belangrik is dat jy dat jy saam met die gemeenskap van die heiliges beweeg want daar waar hulle waar waar jy afdwaal, moet hulle natuurlik wees om jou op jou voete te hou en jou te help. Ek wil nou vir elkeen wat ver oggend na hierdie video of na hierdie voice note luister, wil ek nou vat in 'n die dieperre stap. Ek wil julle verduidelik die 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 ware kerk, die tempel van God is jou liggaam. Baie van ons Christene weet, baie Christene weet dit nie. Maar die woord praat van as jy jou hart vir die Here gegee het, jy het jou self verloon, want die woord sê as jy jou self kan verloon, kan jy kan Jesus Christus nie volg nie. En as enige iets in hierdie lewe vir jou belangriker as Jesus Christus is, dan kan jy hom nie volg nie. Maar daar waar jy gevul word met die Heilige Gees as jy Jesus Christus as koning, verlosser en saligmaker aanbid en dien, want hoe kan ek vir jou sê sterf jy vir die wêreld en die wêreld sterf vir jou en jy word deel van die een liggaam van Christus dit is 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 en die woord praat da julle kan daai skrif gaan lees dat die oor kan nie die neus verwerp nie en die vinger hoekie die hand nie en jy verstaan my punt baie mooi niemand sal sy eie liggaam verwerp nie dit is hoekom ons vorm deel van die een liggaam van Christus wat 'n geestelike liggaam is baie baie belangrik Baie baie belangrik. En hoor wat die Woord sê. Die Woord sê in 1 Korintiërs 12 vers 26, as een lid ly, ly almal saam. So, weet jy wat, daai om 'n Christen te wees, as jy die Bybel reg verstaan, is nie 'n one man show nie. So ek wil vandag vir jou sê, as jy die kerk verlaat het, en dan alles sleg praat wat kerk is, by jou huis gaan sit en op jou self opgeëindig het en nou dien jy die Here alleen in jou private, wil ek vandag vir jou sê Wie weet wat volgens die Bybel wat ek lees, volgens die geestelike wysheid wat God vir my gegee het, is dit nie 'n vrug van die Heilige Gees want op 'n ander van die dag Jesus het nie alleen geloop nie, selfs hy het 12 disippels gehad wat saam met hom beweeg het. En wat ek probeer vir julle verduidelik hierso is dat ons is gemeenskap van heiliges. Dit is nie 'n one man show om 'n Christen te wees nie. Dat Daar waar jy seer kry in die kerk moet ons kan bid, jy moet kan stilkom by jou huis en vir die Here bid. Jyred daar's ek teleef daar daar stem ek nie saam nie. En as die Here dit op jou as Christen se hart druk om daaroor te gaan praat met die persoon wat voor in die kerk is, doeni pastoor, lera, priester, profeet, dat jy in gehoorsaamheid sal uitgaan as die Here jou uitstuur. En as natuurlikie woorde in jou mond lê, en hy sal natuurlik die persoon wat jy gaan sien ontvanklik maak om te verstaan wat jy vir hom gaan sê, want jy gaan outomaties die skrif ook vat na hom toe. En dit is belangrik. En 'n baie baie belangrike aspek hier, baie belang. Hoor wat sê die Here hierso? Dat hoe veel keer moet ons mekaar kan vergewe? Nou maak die kerk jou kwaad of iemand het jou telees aan 'n nou stap in die kerk het cheers. Ek is nou klaar met die kerk. Maar wat sê die Bybel? Hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Selfs 70 maal 7. Dit is seveel keer ons moet mekaar kan vergewe. Wat sê die Here Matteus 6:14-15 as jy nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So dis baie maklik. Weet jy wat? Jy hoef nie terug te gaan kerk en nie. jy kan net nou maar vir almal kwaad wees en brombeer speel en vervloek en sleg sien beskinder. Maar weet as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. En ek weet nie van jou nie. Ek wil graag Vergewe word vir foute wat ek ook maar maak. Niemand is perfek en die Here het my geleer dat niemand het foute, voete, almal het voete van klei. Niemand is perfek hier buitekant nie. Maar ons moet mekaar kan vergewe. Want as almal perfek was, was hierdie skrifte nie in die Bybel gewees nie. Weet jy wat? Teer hierdie tipe uitspraake wat op facebook en op whatsapp en goed rondbeweeg skeer ons ons is op die einde van die dag trappos op ons eie geloof ons trappos op ons eie god ons is skeer mekaar en ons ruk ons geloof totaal en al uit mekaar uit wat sê die bybel in galasiërs 6 vers vers 1 en 2 en galasiërs ag jaakobus 5 vers 19 en 20 nou gaan kyk wat die skrifte vir julle leer dat jy hulle sal uitgaan. Daar waar jy sien jou broer dwaal af, gaan praat met hom. Gaan gaan lei hom terug en wees jy self waaksaam dat jy self ook nie in die sonde in verval nie. Maar die Bybel sê as jy probleme het met iemand, gaan praat met hom. As hy nie na jou luister nie, vat een of of twee of drie getuies saam. As hy nog steeds nie luister nie, vat hom na die gemeente toe. As hy nog steeds nie wil luister nie, behandel hom as hyde. Wat dan wil hy nie luister nie, dan's die eie ek. Dan gaan dit alles oor die eie ek en ek kan vandag veel sê Christenskap gaan nie oor koerd nie. Dit gaan nie oor Jannie en Cosie en Sannie en Pietie en Nelly nie. Dit gaan oor die gemeenskap van die heiliges. Dit gaan oor die een liggaam van Christus. Dit gaan oor oor ons. OK, dis 'n eenheid. Dit, dit, dit en in die in die kernteken van dissipelskap is een woord en dis liefde. En dis dit. dit. Jy weet wat ek het in my bediening geleer. Om mekaar te respekteer, om mekaar lief te hê en ook maar foute gemaak en my bedienis ook en sodat die Here my kom leer. Maar weet jy dat die Here op my hart lê en ek hoor sy stem en hy lei my en hy sê vir my, okay, gaan spreek met daai persoon. Dit gaan nie help as jy uitgaan na 'n persoon toe en en, en die Here het jou nie opdrag gegee en daai persoon is nie ontvanklik vir dit wat jy gaan sê nie. Want dan gaan jy teen 'n muur vaspraat. Ek sê vir julle reguit, julle gaan teen 'n muur vaspraat. Die Here is in beheer en ek wil vandag vir julle sê dat Om 'n geestelike leier te wees is nie maklik nie. Dit maak nie saak watter kerkie is nie. Ek vra twee vrae. Uh uh glo jy in Jesus Christus en sê ja, dan gaan ek vir uh, sê en jy glo, jy wil hemel toe gaan, ja. Ek sê jy weet wat in die hemel is daar nie AGs en 'n lewende woord en a, en a, en a, en a, en in en 'n enige kerk en daai goed. Jy, jy het of die Heilige Gees of jy het nie die Heilige Gees in jou nie. Jy het of die, die Heilige Gees in jou of jy het die anti-kristus in jou. En dis dit. Weet jy wat? Ons kerk is so uiteenmekaar verskeuring. Dis hoekom daar 'n klomp verskillende kerke is omdat mense luister na hulself, na ander, maar hulle luister nie na die Heilige Gees nie. Jy so op die einde van die dag, as jou kerk weer gaan oor vleeslik, dat jy al hierdie goeters en vlees kyk, wil ek vandag vir jou sê jy verstaan nie ons geloof nie. Jy verstaan totaal en al nie die geestelike aspek van ons geloof nie want op die einde van die dag alles gaan oor een liggaam van Christus. Dit is die bruid van Jesus. Dit is dit is die volk van God. Is die een liggaam van Christus. En ek wil vandag vir julle sê dat weet jy wat? Ons sal moet hande vat in gemeenskap mekaar vergewe en ons sal die waarheid moet gaan opsoek en nederig en sagmoedig raak en bereid te wees om voete te was. Dis ongelooflik ongelooflik belangrik. Weet jy wat? As ons Christene mekaar nog nooit nodig gehad het, dan is dit nou. Maak nie saak in watter kerk jy is nie. Weet jy wat? Kom ons vat hande saam. En as die, die Here die woord van waarheid spreek, niemand gaan dit kan keer nie. Nat ek sê hierdie woord nê, van waarheid, hy, hy versprei op Facebook, hy versprei op WhatsApp. En weet jy wat? Iewers te along the line gaan jou domme jou pastoor, leraar, priester, profeet gaan daai waarheid ontvang. En weet jy wat daai persoon of hy nou 'n halwe waarheid in sy kerk verkondig of hy opgeroep is as gesaafde kind van God of nie hy gaan voor die Here rekenskap gee Jakobus 3 vers 1 sê die Here laat ons nie almal moet leermeesters wees nie want ons gaan anders te beoordeel word En as hy na nou homself luister of hy laat hom mislei deur 'n verleilike gees en en hy self nie die die woord getoets met die woord en nie self gaan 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 die woord opsoek van dit wat hy hoor en gaan hy voor die Here pa staan vir die skape wat hy gelei het in sy gemeente. En dit is hoekom ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat? Ek kyk stadig om verdeeltyd te bringie. Weet jy wat as as die Here dit op my hart lê en God in die hemel hoor my, sal ek nie waar ek nou elke dom net toe graf wil bring nie. Die pastoor dat ons gesels oor die woord van waarheid hier buitekant. Maar wys vir my een persoon wat homself vir Christus noem wat nie graag wil hemel toe gaan nie. Ons moet ophou mekaar slaan met stokke. Ons moet op mekaar beskinder slegs en vervloek. Satan kapitaliseer op hierdie dinge omdat ons mense alles in vlees kyk en nie in gees nie. As jy jou Bybel reg verstaan Alles, maar alles gaan oor gees. En dit is waaroor 1 Korintiërs 12 gaan. Alles gaan oor gees. Die gawes wat jy ontvang is in gees. Die Heilige Gees wat jy ontvang is in gees. Jy wil hemel toe gaan. Die plek waar jy wil gaan as jy doodgaan is in gees. Die die Vader wat jy aanbid is in gees. En net so my boetie en sussie, jou vyand is ook in gees. Satan en sy bose magte wat uit die hemel uitgewerp is. En ek wil vandag vir julle sê, dit is tyd dat ons sal moet begin ons kruise optel en in be, be, vorentoe beweeg, ophou stagneer en laat jy die wêreld ons vasgevang het en laat ons ons oog gefokus sal ding doen sal sal hê op die dinge van die hemel. Jy. Weet jyle wat elkeen van ons wat 'n geestelike gawe ontvang het en wat die Heilige Gees ontvang het, het 'n werk gekry, het 'n het werk gekry om te doen, jy byt of jy 'n intercessor is of jy die woord van wysheid wij, in 'n kerk spreek of jy siekes aanraak of jy demone uitdryf, weet jy wat? Ons almal het werk gekry om te dien. sien julle al die godeloses om ons. sien julle al die mense wat afbrand en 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 vernietig en al hierdie misdade en sonde doen. Dit is godeloses en ek en jy is verantwoordelik om daai mense na die Here toe te lei om die woord van waarheid na hulle toe te bring of hulle dit vat en of hulle dit nie vat of hulle dit verwerf of of 'n bespotting maak daarvan. Dit is hulle keuse. Maar jy moet gehoorsaam wees aan die stem van God. As die Here jou uitstuur om aan skraal toe, gaan sy vrug en seënde opwees. As die Here vir jou sê maak 'n maak 'n 'n kosplek oop wat jy mense kos gee wat arm is, sal die Here dit vir jou sê en daar sal vrug en seën wees en hy sal ook vir jy die finansies gee om dit te doen. As die Here jou uit, uitstuur om demone te gaan uitdryf met satanisme en vrymeslaarig gaan, die Here vir jou punt nommer 1 die wysheid gee en hy gaan vir jou die opdrag gee en hy gaan vir jou die krag deur die Heilige Gees gee om daai boosheid uit te dryf. Ons moet ophou mekaar vernietig en slegs en bespotte mekaar en verdeeltheid bring. Op die einde van die dag, weet jy wat? God kan jou nie aanraak met wysheid en genesing en demone uit jou uitdryf as elkeen binne sy sy huis sit en TV kyk nie. Ons het mekaar nodig. Dis is hoekom so, dis hoekom so ons kerke so leeg raak en uit mekaar uitval. En weet jy wat? Wat is hulle dan volgens jou dan vals as hulle is met allerlei afgodsdienste besig en hulle seuns so, en hulle so, oues so sleg en daai oues so sleg. Weet jy wat? Dan wil ek vandag vir jou vra, het jy al jou opdrag van die Here af ontvang deur die stem van die Heilige Gees? Het jy dit getoets met die woord en gegaan as die Here jou opdrag gee? Want as jy dit nie gedoen het nie wil ek vandag vir julle jy sê jy's off of line jy's totaal en al weg van die Here af en jy doen nie wat die woord van God van jou verwag nie ek wil vandag vir julle sê weet jy wat hier's witbrein en swart kerke in hierdie land en hierdie wêreld in in suid-Afrika en die res van die wêreld en my gebed is om nie 'n kerk oop te maak nie my gebed aan die Here is om dat ons hande sal vat dat ons sal verenig almal wat God die Vader seën en uh, aanbid, uh, God die Vader seën en Heilige Gees aanbid en wat Jesus Christus as ons koning en verlosser aanbid aan, aan, aan en dien, dat ons sal verenig as Christene tussen mekaar as 'n eenheid op ons knees sal val en tot God sal bid dat die Heilige Gees sal intree in die bose aanslag van Satan in gees in hierdie land en wat hy deergoddelose manne, mense manifesteer en vernietiging bring in hierdie land en dit reg onsmaaklik maak. Dat die krag van die Heilige Gees die werk sal doen. Jy gaan dit nie doen nie. Die polisie gaan dit nie, die president gaan dit nie doen nie. Hier's nie 'n wêreldmag in vlees wat dit gaan doen nie. Daar's net een God en dis God die Vader, Seun en Heilige Gees en deur sy krag, hierdie Heilige Gees in die, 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 die kosbare naam van Jesus, kan hy vir ons oor oorwinning bring. Maar die Here kan ons nie help as ons buite die riglyne en bepalings van sy woord lewe nie. Die Here kan ons nie help as ons buite sy autoriteit optree wanneer ons self dink ons is God hier buite wanne en wanneer ons onder sy beskermingsvlek uitbeweeg. Dit dit is dit. Dit is nie God is nie lief vir ons nie. Dit is nie ons is ons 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 sê die, die Here is nie lief vir ons nie. Weet jy wat dit is ons wat dit oor onsself gebring het. En weet jy wat as jy 'n reg God se stem kan hoor, sal jy 100% besef en weet hoekom dit hierdie dinge gebeur. En ek wil vandag vir julle sê as julle kyk na die situasie in in, in, in Egipte wat die Israeliete daar uitgetrek het en wat hulle ongehoorsaam en in opstand gekom het teenoor Moses en teenoor die Here en ondankbaar was en hulle eie koppe gevolg het, op eie vyf dae het hulle 40 jaar in die woestyn gaan sit. En op die einde van die dag Het, het baie mense in die woestyn doodgaan. God se plan vir hulle was om uit die om uit Egipte te gaan na die beloofde land toe, maar deur hulle eie hardkoppigheid en hulle wat nie ore het nie, wat ondankbaar is, wat in opstand kom teen oor God se leiers en teen oor die Here, het hulle in die woestyn gaan opeindig en baie mense het hulle lewens daar verloor en nooit die beloofde land gesien nie. En ek wil vandag vir elke Christen sê, elke elke persoon wat luister na die woord wat in hierdie video kyk, As jy jouself vandag 'n Christen noem en jy aanbid dieselfde God as ek, God die Vader, seën en Heilige Gees, en Jesus Christus is jou koning, wil ek vandag vir jou sê jy trek op die oomblik uit Egipte uit. En jy's nog al die pad na die beloofde land toe op pad en die beloofde land is die hemel. Dan ek wil vandag vir jou sê jy het 'n keuse of jy woestynwêreld toe gaan en daar gaan sterf wat op die einde van die dag hel gaan wees, of gaan jy beloofde land sien? Jy gaan alles in u lewe een kant sit en God aan alles eerste stel in jou lewe. Geniet die lekker, geniet die rûm van die lewe hier buitekant. Jou vrou, jou kinders, jou man, uh uh geniet wat die Here jou wat die Here jou mee gesien, maar maak God aan alles eerste. Stel hom aan alles eerste in jou lewe. En moenie in sonde lewe nie. Weet julle, dit is vir my hartseer. Ek werk elke dag in hierdie bediening. Dit is vir my ongelooflik skokkend. Hoeveel mense die woord van ware ontvang mense gelewe, wat mense geleef watte sonde wat is die sonde wat die Here hulle vergewe het hulle die genade ontvang Jesus het deur sy bloed hulle skoon gewas met sonde en as jy bevryding ontvang moet jy jou sondes erken bely en daarvan distansieer weet jy wat as dan hulle te, sterk vir 2 of 3 weke of vir 2 of 3 maande dan gaan val hulle weer terug in daai sonde en weet jy hoekom omdat ons Christene in die wêreld begin geniet het Ons geniet wat die heidene doen. Ons wil net partytjie hou. Ons wil net die room van die lewe geniet. Ons wil ons broodjies aan albei kante gebotter hê. Maar as Jesus Christus môre afkom, moet hy niemand van ons los nie. Almal moet hemel toe gaan. En ek ek wil vandag vir julle sê gaan kyk hoe lyk Jesus Christus of staan op vir Jesus se voet? Gaan kyk hoe gaan kyk hoe het hulle hom met stokke geslat, hom gespoeg geklap, hom ge, gegeesel, hom geslaan en bespotting gemaak, sy klere afgeloop om aan 'n kruis vasgekap. Dan dink jy weer of jy in sonde wil lewe. En dan dink jy weer of jy wil hemel toe gaan. My liewe boetie en sussie, die tyd van terugsit en dat ander mense die werk doen is verby. Kyk na die omstandighede rondom julle. Kyk al die natuurrampe. Kyk hoe gaan dit daar by Jerusalem waar die leermagte begin optrek daarso. Kyk hoe gaan dit in ons eie land. Kyk hoe gaan dit met die buiteland en oorseese lande. Ons lewe in tye wat Jesus Christus môre kan afkom. Sorg dat jou lamp vol is. Souraat jou lig skyn, hou op 'n emmer oor jou kop sit of ver oor jou kop trek. Laat die lig uit jou lewe uitskyn. Kom in suiwerheid, gaan bely jou sondes. Ryk uit na mense toe hier buite kan. Want weet jy wat? God gee vir ons gawes as ons die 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 gawes van die Gees ontvang. Talente En dit dit is waar die gelykenis van die 10 minsteke kom. En weet jy wat God gee vir 1, 2 uh, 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 talente op twee minsteke vir jou gee hy 5, vir jou gee hy miskien 10. En op eendag kom daai eienaar terug en hy gaan sê, "Weet jy wat ek het jou geseem met dit en dit en dit, met daai geestelike gawes, wat het jy daarmee gedoen?" Nee nee nee, ek het ek het ek het, ek het gesit en TV kyk of ek het myself totaal en al weggevat van die kudde af. Ek het soos 'n skaap weggedwaal. Ek het in my huis opgeeindig wat ek kan ongelukkig nie saam praat met die ander Christene nie. Oukei, okay, maar wat het jy gedoen daar om trend? Dit is nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Ek sê weer vandag vir julle, om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. En ek vertel vandag vir julle dat ons mekaar ver respekteer, dat ons mekaar sal respekteer. Gaan lees Romeine 14:1 tot 12. Daar leer die Here ons dat Word jy vir een persoon 'n Sabbatdag hierdie dag of daai dag? Maar weet jy wat? As hy 'n Maandag sy Sabbatdag maak omdat dit dit die tyd is wat hy dit kan doen, doen hy dit tot eer en verering van die Here. As ek dit doen op 'n Sondag of jy doen dit op 'n Saterdag, ons doen dit alles tot eer van die Here. Gaan lees Romeine 14:1 tot 12 want dit is wat die Here my gee. En dit is ek wil vandag vir julle sê, kom ons hou op mekaar uit mekaar uit verskeer. Kom ons vat hande saam. Elke liewe persoon wat Jesus Christus aanneem as koning en verlosser Dat ons anders wil saamvat en dat ons hierdie wêreld aan die brand sal bid. Want wanneer jy en ek gaan nie hierdie dinge alleen doen nie. Dis God se gees wat die werk in hierdie land gaan doen. En die Here het vir ons nodig. Die Here het ons nodig om gehoorsaam te wees aan sy Bybel. As God sê 'n ding is 'n sonde, is dit 'n sonde. Moet hom nie gaan uittart nie. Want dit gaan jou plek in die hel kos. Dit gaan jou plek in die koninkryk van God kos. Jy gaan hel toe gaan. Ek kan vir julle nou al sê. Die Woord sê nie, nie van hierdie sal 'n gewenige geknars van tande wees nie. Dit staan nie, nie in die Bybel nie dat daar's twee weë, die een weë is dun en smal en min mense sal daarin gaan wat hemel toe gaan. Die ander is die ander weg is breed. Vertoon jy baie mense sal daar deur gaan. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Kopkie elke dag vir julle keuses. God wil niemand hel toe laat stuur nie. God wil niemand verwerp nie. God wil God wil hê dat almal van ons bekeer. En dis hoe kom 2 Petrus 3 vers 9 sê dat die Here sê hy staan nie sy beloftes uit. Hy wil graag hê dat almal bekeer en niemand verlore gaan nie. Vir God is 'n 1000 dae soos 1 dag en 1 dag soos 'n 1000 dae. Maar kom in lyn. As jy wil hemel toe gaan, kom in lyn. Hou op om die Here halfpad uh, uh, te te dien om hom op patroon moet, want hy gaan jou, hy gaan jou uit sy mond uitspoeg. Ek kan vir julle vandag een ding sê. Ons mense dink God is ons tjommy. Ons is nie meer godvreesend nie. Ons het deel van hierdie heidense wêreld geword. En weet jy wat? Jy's 'n Christen. Ek kyk na jou vrugte. Respekteer jy God se Sabbatdag? Ek kyk hoe jy jou man, jou vrou behandel, jou kinders. Ek kyk of jy nie steel en bedrog pleeg of geld onder die tafel skuil. God sien alles, man. Hy sien alles. Wie haat jy? Wie vermoor jy? Wie weet jy vir krag? Weet jy die Here weet al daai goed. Die Here weet of jy 'n verhouding het en al daai sondes maak Deure oop. Dis wat die Bybel sê. Al wat ek vandag vir jou sê is kom kom ons hou op vir deeltyds daai. Kom ons vat hande en begin die lewe hier om jou nie net in vlees kyk nie. Kyk dit in gees. Dit is waar dit is waaroor die een ligga van Christus skop. Dit is hoekom Jesus kom. Hy Jesus het die koninkryk af aarde toe bring. Dis wat hy gedoen het. En elkeen probeer so hard as wat hy kan daarin gaan. En dis dit, weet jy wat? Iemand wat begin ploeg en die hele tyd agtertoe kyk, nê, nee, is nie werd vir die koninkryk van God nie. Jy kyk voortoe, draai weg van jou sondes, erken bely en distansieer van van jou sondes. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om hierdie werk te doen, dat jy in suiwerheid en heiligheid voor Jesus Christus kan staan. God se stem kan hoor en die opdragte van God kan ontvang om hierdie werk te doen hier buite dis waaroor Christendom geloof gaan. Nie net oor een persoon wat voor in die kerk staan nie. Ons moet as gemeenskap van heiliges saam die Here loof en prys en sing. Ek is self mal daaroor. Maar ons moet in die kerk moet ons kan opstaan en praat. As mekaar foute maak as ons nie saamstem moet ons kan praat, ons moet die waarheid opsoek. Nie jou opinie en ander mense opinie. God se opinie, die Heilige Gees se opinie. Sonde die Heilige Gees kan ons hierdie werkie doen. Ons kan nie hier buite stap sonder God se stemme. Dan gaan ons net so goed, ons gaan oorlog toe sonder 'n geweer. En ek vra vandag Dit sal ophou, mekaar vernietig en sal sleg sê en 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 totaal en al verdeeldheid saai. Dit is hoekom daar soveel verskillende kerke is en dis hoekom mense nie meer mee wil kerk toe gaan nie en dit, weet jy wat, indirek trappie op jou God en indirek trappie op jou geloof. Dit is dit, om 'n Christen te wees is nie 'n one-man show nie en dit het ek in my lewe ook op die harde manier gaan leer. Ons gee die Here die eer En ons kom terug. Weet jy wat? Die wese en enige sonde vergewebaar behaal ons deur die Heilige Gees laster. Vir so die genade van Jesus Christus. Die bloed wat jou skoon was, is elke liewe dag daar vir jou kom in lyn kom terug op God se vlak en gaan ondersteun die leiers in ons kerk want as of hy geroep is en of hy homself opgeroep is of hy vals praat of nie vals praat nie hy gaan voor die Here rekenskap gee van elke liewe persoon wat die Here op sy pad geplaas het en weet jy wat met alle eer en respek um, ek dien die Here ek ek luister nie na mense en ek luister na die Here want dit is 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid en ek gaan nie hel toe vir ander mense wat nie wil luister nie ek gaan my ek gaan nie hel toe omdat ek my blindhou vir ander mense se foute nie ek het 'n wordlikheid ontvang van die Here in die boek se Jesegiel 3 vers vers 18 tot 21 as ek nie praat nie is mense se bloed in my hande en dis wat ek doen ek is net getrou en gehoorsaam aan God se woord mag die Here se perfekte wil in elkeen se lewe geskied en dankie vir almal se wonderlike ondersteuning ook op staan op vir Jesus en kom ons vat hande saam kom ons kom terug as 'n een eenheid van die kerk en ons sit die Here Jesus Christus aan alles eerste en as daar verskille is kom ons raak nederig sagmoedig kom ons kom ons wees soos Jesus bereid om voete te was en ons gaan soek die waarheid op en ons verwerp nie mekaar en gooi mekaar weg nie maar ons sorteer die probleem as Christenkinders tussen mekaar op hoe veel keer moet ons mekaar kan vergewe self 70 maal 7 Dis wat die woord sê. So lewe die woord. Ek wil weet, wat as jy 'n ware Christen is, wil ek die Bybel in praktyk in jou lewe kan sien. Ek wil sien hoe lewe jy die Bybel uit. Dit is belangrik. So kom ons staan saam, ons vat hande. Dankie vir die vir die luister en ondersteuning. Mag die Here se vrede en liefde oor elkeen wees.